Ons eerste gast is in die atelier. Ons gesels 'n lekker ligte onderwerp op hierdie maandag oor bedrog. Ons gaan baie leer Sir Fas Du Plessis, hoof uitvoerende beampte van EOH Forensic Services. Baie welkom Sir Fas. Baie dankie. Hoorie, ons gesels nou oor bedrogbewustheidsweek van 12 tot 18 November. En nou as mens nou die oomblik as mens bedrog hoor, dan dink mens korrupsie en dan dink mens regering. Maar ek bedoel dis soveel groter net omdat jy nou dink hierdie ou steel geld. So as ons nou dink aan bedrog, hoe word dit in Suid-Afrika in die wetgewing beskryf? Ja, bedrog in Suid-Afrika is 'n gemeenregtelike misdaad. Daar's nie werklik wette nie. Daar is voorkoming van korrupsie en geldwasery wette waar bedrog onder andere ook in voorkom. Maar bedrog is 'n gemeenregtelike misdaad in Suid-Afrika en daar's seker net soveel definisies as wat daar skelms is. Maar dit kom maar neer daarop dat as jy 'n wanvoorstelling maak teenoor 'n ander persoon om 'n onverskillige voordeel uit daai persoon te kry, is dit maar bedrog. So die leen is natuurlik baie belangrik en die intensie om iets van jou af te bekom wat jou nie toekom nie. En dis amper, as jy nou sê die leen, dan kom die woorde boeke kook by my op. Soos iemand wat boeke kook. Ja. Jy weet, dis allerhande tricks. Maar die verskillende types bedrog, jy kan op enige plek eintlik bedrog, enige maatskappy, is blootgestel aan. Ja, bedrog is eintlik maar die kategorie misdaad. Het sluit, soos jy met reg sê, baie misdade in, omkopery, korrupsie, die vervalsing en uitgifte van handelswissels. Beroepsbedrog is iets wat reeds al baie, baie prominent is. Jy weet, in het wissel van enige iets tot die misbruik van bates van jou werknemer, regdeur tot diefstal van geld en voorraad. Nou, as jy nou sê, jy weet, die wetgeving, daar is nie een ding wat sê, hierdie was nou bedrog nie, want as jy nou jok oor jou matrieksertifikaat, en jy kry werk by 'n plek, jy weet, ek het nou al te doen gehad met dit, dan, of, daar is op 'n sekere vlak bedrog, of jy doen die skoolse boeke, en eweskielik raak al geldjies weg, gaan al twee deur as bedrog, en dis wat het so moeilik maak. Ja, al twee gaan deur as bedrog. Bedrog is nie werkelijk so kompleks soos die meeste mense dink nie. As ek 'n wanvoorstelling maak oor my kwalifikasies en ek word in diens gestel, dan is dit die werkgewer wat die verlies ly. Want uit die aard van die saak betaal hy die geld vir die persoon wat daai kwalifikasie het. Wat nogal 'n onding is in Suid-Afrika, of werkgewers wat oneerlike mense ontslaan, vervolg hulle nie noodwendig nie. En hulle rapporteer dit ook nie aan enige sentrale, kan ek maar sê, 'n namebank om te sien hierdie persoon is al ontslaan van oneerlikheid. Meeste van die mense, en dit is nou maar ons ervaring in die besigheid, bedank hangende disciplinêre verhoor, sodat hy nou nie daai klad op sy naam kry. En as hy dan 'n aansoek doen vir werk by die volgende werkgewer, dan gee hy uit die aard van die saak nou nie hierdie vorige werkgewer op as 'n verwysing. Tjoh, dan so kan hy aangaan en aangaan. So jy is half gevry word en sê jy by die polisie 'n kriminele klag teen so 'n ou gaan lê. Maar of gaan hy nog steeds wegkom as ek nou vandag uitgevang word hier? En ek bedank dit dadelik, so my 24 uur kennis, as gaan ek redelik aan wegkom. Ja, as Groot FM of die eienaars nie een vervolging teen jou instel nie, dan is daar niemand wat gaan kom soek na jou nie. En dis maar wat gebeur in die bedryf. Die mense bedank hangende daai aanklagte en dis vir die werkgewer met die huidige arbeidswette ook maar beter as die persoon het gaan. Die moeilikhede wat daarna kom. Ek het ook al gehoor, as jy geld gesteel het, maar jy kan 'n groot gedeelte of die hele bedrag terugbetaal, sê nou, maar jy het nou hier bietjie weggekom, maar jou pa is gelukkig nou baie groot skatryk boer, en hy gee daai geld, dan keer dit ook dat jy, sê nou, nie hoef tronk toe te gaan nie. Of die saak word makliker, as iemand vir daai geld kan terugbetaal. Ja, ek dink nie, het word makliker nie, jy gaan definitief, daar gaan oorweging gegee word aan die versagting van die vonnis. So jy sal dalk 'n minder vonnis kry, maar dis nie gewaarborg nie, ja. Moet nie steeds jou pa ryk is nie. Net so vinnig, gevaartekens by geldoordrag bedrog, want baie keer, ek dink dit is baie met trustrekenings, geld wat lê, eiendom wat verwissel, sulke goeders. Nie noodwendig nie, geldoordrag bedrog is baie wyd. En dit begin maar 99% van die kere as daar swak mate van kontroles in 'n besigheid is. So daar is nie 'n skeiding van pligte nie. Jy weet, die selfde persoon wat die krediteur ontvang, kan hom laai op die betalingssysteem, en hy kan ook die betaling goedkeer, sonder 'n tweede oorsig. Daar is natuurlijk baie forme daarvan,
maar geldoordragbedrog is nogal redelijk prominent. Is dit die meeste of die bedrogtype wat die meeste en grootste verliese vir besighede lei nie? Ons het nou gepraat bietjie oor bedrog en hoe klein en vinnig het kan gebeur, maar die kostes verliese gekoppel aan bedrog, geldverduistering, jy weet, is in organisaties wêreldwyd. Hoe groot is hierdie probleem? Ek dink die enigste barometer is die ACFE se jaarlikse verslag na die nasies. Hy word saamgestel deur terugvoer van gesertifiseerde bedrogondersoekers oor 176 lande in die wêreld. En dit is vir die laaste 4 jaar maar rondom 5% van omset wat besighede verloor as gevolg van beroepsbedrog. Ek dink is baie moeilik om te sê hoeveel dit werklik gaan wees. Ek vat ons as 'n besigheidsentiteit het oor die laaste 7 jaar meer as 3 biljoen rand se bedrog voorkom. Baie van die ondersoeke gebeur natuurlik reaktief. Die meeste mense dink nie dis die moeite werd of die koste werd om bedrog te probeer bekamp en te verhoed nie. So dis baie keer, soos die Engelse sê, 'n knee-jerk na die tyd. Te kyk of jy iets kan terugkry, maar dis gewoonlik... Ja, jy kan nie terugkry, dis weg. As het weg is, is het weg. Ja. Ons koop bote en karre. Weet, partykeer kan iemand bedrog pleeg, wat hy nie regtig weet nie. Na die tyd, dan besef sê hulle vir my, maar wat jy nou daar gedoen het, is bedrog. Is daar sulke fyn lyne, van iets wat jy dink jy doen, ach, dis maar op die maatskappy, maar eintlik kom het deur op bedrog as hy ophoop? Ja, dit hoef nie eens op te hoop nie. As ek 'n baie klassieke voorbeeld gaan gebruik, daai 20 bladsye in kleurgedrukte taak vir Jannie om môre by die skool in te handig, die misbruik van jou werkgewer se rekenaar en die ink kan streng tegnies op bedrog neerkom as jy nie die werkgewer se toestemming het om dit te doen nie. Dit laat my dink aan 'n grappie, die skoolhoof die ouers ontbied en sê hulle moet asseblief kom. En hulle vertel toe vir die ouers, maar Jannie het die dogtertjie wat langs hom sit sy pen gesteel. En die ma en die pa is verskriklik ontsteld. En die pa sê op kol vir die dogtertjie, maar as jy volgende keer 'n pen nodig het, sê net vir my, ek sal vir jou een van die werk afbring. Dis precies, ja. So jy mag nie by die maatjie steel nie, maar jy mag maar by die werkgewer steel. So. En dit is klein goedjies. Ek bedoel, my eerste ding wat my kop opkom is om my foon en goed te update. Jy weet, en is data waarvoor jy nie eintlik betaal nie, en is jou privaat foon. Maar ten minste moet hulle my op hom bel, as my baas my soek. Ja. Jy weet, so ek sien dit nou as dit. Jy weet, my foon moet opgedateer wees. En jy moet gereeld ook op sosiale media wees vir werkstoel. Mens moet jou profiel hou. Verstaan jy? Ja. As mens nou kyk naar wat julle doen, so julle werk voorkomend, en as jy sien hierdie pop of die fan gestraik, wat is altyd beter om nou en dan miskien iemand net, ons bel julle en sê, weer, kom kyk net 'n bietjie na ons setup, net om te kyk of het gesond is, doen ouens dit, hulle so proaktief is. Daar is van die grotere instansies, maar die meeste van hulle het maar ervaring van bedrog of diefstal of korrupsie gehad. So die bewusmaking van die eerste keer slagoffer wees, noop hulle om in die toekoms dan planne te maak voor het weer gebeur. Maar dit is essentieel, as jy, jy weet, in acht neem dat jy 5% van jou omset kan verloor, dan raak die koste om bedrog te bekam regtig irrelevant. Dit is maar beter om voorkomend te wees. Nee, vir alles die nie biljoene ingaan. Ons het nog 'n hele paar vrae, so met nêrens ingaan is vas. Ons het nou 'n bietjie gepraat oor bedrog en dit begin klein, begin selfs met 'n pen en weet 'n fotostaatjie. Ek het al 'n paar goedjies uitgeprint, ek sal dit gaan optel. Maar bedrogbeleid, want dis nou presies dit. Daar is nog nooit gestipuleer nie. So dit voel, ek weet almal print goed by die werk. Ek sal dit sommer sê ook. Nou en dan het ek iets wat ek gaan moet uitprint, ek vir iets anders nodig het, of ek koop 'n huis, het ek al die dokumente nodig. Ja. Scan, of ek scan het gauw na my scan, toe. Almal doen het. So, is hierdie bedrogbeleid iets wat jou maatskappy het om vir my riglyn te gee? Of wat is bedrogbeleid? Absoluut. Die bedrogbeleid kan baie elementêr wees, of het kan baie kompleks wees, afhangende van die besigheid. Dit word baie keer vervat binnen in 'n finansiële beleid, waar dan vir jou sê hoe met hulle bates en met hulle toerusting gehandel en nie gehandel mag word nie. Van die meer elektroniese besighede of besighede wat meer in die digitale ruimte speel is netwerk en systeemsekuriteit natuurlik wees daar baie belangrik. En ek dink tog is belangrik dat 'n besigheid ongeag hoe klein of hoe groot 'n beleid in plek het. Daai skeiding van pligte, soos ek sê, dis baie belangrik dat die mense weet wie het wat se mandate om op te tree in 'n besigheid. En as daar sekere beperkinge op die werknemers is, soos jy mag nie inkleer jou seun se taak druk nie, dan moet hulle dit so stipuleer.
Want soos jy sê, die lyne word 'n bietjie geblur oor tyd. Nou, die probleem met die kontant, ek wil nou die name noem, ons het nou nie bespreek in die koerantbesprekings nie, maar in die koerant, hier is nou burgemeester Rink van Bethlehem, het nou die naweke konferensie, en sy is nou aangekla om te sê, sy 2.8 miljoen rand kontant in die boot gehad, en my ouwe in sy stemme te wen. Maar nou kom ek sê op kontant, oor die tyd het ek nou soveel miljoen kontant gehad, en nie in my rekening nie. Hoe steek ek het weg vir SARS? Gaan hulle dit nie optel nie? As dit nou kontant is, moet jy maar van hom leef, maar as jy nou sê nou maar oorsit in jou rekening, jy weet, iets wat jy moet oorbetaal, en bykies vat, of gaan het deur, en betaal jy nou maar belasting op het, dan was jy dit al verder. Baie min van die bedreers en die korrupte, laat die geld deur hulle rekeninge gaan, want as die geld deur die rekening gaan, is waarskynlikheid dat SARS jou gaan optel redelik goed. Baie min mense dui daai opbrengs van inkomste uit misdaad hulle aan. So die ouens wat groot kontant het, koop gewoonlik iets daarmee. Soos die geld maklik inkom, gaan dit maklik uit ook. Maar baie van hierdie nuwe lekkasies op die e-posse en die media's en al hierdie papers wat oor die wêreld gereleas is, dui tog dat daar tussen besighede ook geld oorgeplaas word. Word natuurlik verskans onder 'n transaksie of 'n besigheidstransaksie. Goed betrok. Ja. Net so vinnig, hoe kan ouens wat nou besighede het dit voorkom? Waarna moet hulle uitkyk? Daar is baie slenters. Is omtrent onmoontlik om te sê jy moet net na hierdie stel goed kyk. Die tendense wat nou deesdae opkom is hierdie e-pos wat onderskep word van die hoofuitvoerende beampte en na finansies toe gestuur word. Met 'n instruksie om vinnig geld oor te plaas na 'n ander area toe. Nou een ding wat die kiberkriminele nog nie kon regkry nie, is die handtekening onder aan die e-pos. Jy weet, en deur net vir jou personeel daai duidelikheid te gee, dat ek nie vir jou so e-pos sal stuur, hier 3 minute voor die besigheid toemaak vanmiddag om 'n groot betaling te maak, dan kan dit al klaar 'n redelike verpad gaan om die bedrog op daai manier te voorkom. Ons doen redelik gereeld toetse, phishing en whaling en al die ander vreselike fancy name wat hierdie goed kry, net om die personeel bewus te maak van waarvoor om te val en nie te val. Jy sal baie keer 'n oproep kry van 'n telkom of selfs die ontvanger nou lees, daar is slenter wat omgaan, wat sê daar is 'n groot fout gemaak, ons het iemand se terugbetaling in jou rekening inbetaal, sal jy dit net vir ons asseblief terugbetaal? Ja, terug, ja. En dan is dit 'n check wat inbetaal is en wat nie gaan deurgaan nie. So. Daar is nooit, dis nooit 'n saak van lewe en dood nie. Jy kan maar môre ook daai oorplasing doen as jy met die bank seker gemaak het. Die geld is wel in jou rekening en die check is gekleer. Dis baie slim. Net so 'n interessantheid, jy gaan nie besighede te noem nie, maar die grootste bedrag waarop jy al afgekom het wat 'n individu by maatskappy gesteel het oor 'n paar jaar. Dis gewoonlik nooit een enkeling nie. Dis 'n paar mense wat betrokke raak. Dis gewoonlik een persoon wat daarmee begin. Die nuutste of die laaste ondersoek wat ons gedoen het, is oor 'n periode van so 28 maande gepleeg. Die gemiddelde faktuur wat gelaai is en in verkeerde rekenings inbetaal is hier rondom R5.500. En hulle het oor daai periode net so onder die 3 miljoen gesteel. Jy sien dit nie in die lewenstyl nie, daar is geen bates daarmee gekoop nie, soos ek vroeër gesê het, geld weg is, is weg. Ons vermoed dat van hierdie mense in die syndikaat dalk dobbelprobleme gehad het, of selfs met dwelmsprobleme gehad het. Sure. Hulle raai 2.8 miljoen rand, het hulle geblaas op iets. Hoor, net so vinnig as mense vermoed hulle word besteel, finansieel verneek, waar kry hulle in die hande? Ons Pretoria nommer 012-450-9300, of hulle kan ook e-pos info at eoh-fs.co.za. En julle is ook landswyd. Ja. Sir Faas, baie dankie, baie geleer volgen. Moet dit nie my deur my sakke kom voel nou nie.